volboek voorlesing, Liefde en konflik op Verdwaal. Dit is 2 jaar na Verdwaalpad na die liefde, waar Marius van der Walt en Frankie Castillo liefde gevind het. As jy nog nie Verdwaalpad na die liefde geluister het nie, kan jy dit nou eerst dalk doen. En so ook Romein van die Timbewaate. Goed, 2 jaar na Verdwaalpad na die liefde, aanvaar Natalie 'n pos op Verdwaal. Daar ontmoet sy Derek de Vos, dis natuurlijk Frankie Castillo de Vos se boetie, een van die vennote en 'n gesore alleenloper. Natalie sien ook dat die bos nie net sorg vir idilliese vakansies nie. Renosters, olifante en leeuws word maklik die prooi van stroopers. Het hierdie harde lewe vir Derek te sinies gemaak om homself oop te maak vir die liefde? En hier volg episode 1 van Liefde en konflik op Verdwaal. Om in januari in die klasserie of dan bewaat die reg langs die kreerwildein te stap is nie 'n grap nie. Selfs al hang die wolke laag oor die aarde in die belofte van 'n laatmiddag reënbui, bly dit versengend warm. 5 paar voete trap versigtig waar die staptoerleier sy voete optel. Heel agter stap sy attendant. 7 paar oë kam die golwende gras, die droë rivierloop, die bome. Die veldwagter lig op een sy hand en gaan staan. Die netjiese ry breek op en 5 mense struikel in mekaar vas, die oë groot van afwagting op hom gerig. Derek de Vos glimlag maar net. Dit gebeur elke keer. As hy halt roep, verwag hulle dat hy vir hulle een of ander natuurwonder gaan wys. Ons rus hier vir 'n paar minute. Hy haal sy waterbottel uit en neem 'n paar slukke. Vandag se groep bestaan uit 4 Duitse toeriste en 'n nuwe kollega, Natalie Greef. Natalie is ongeveer 2 maande gelede aangestel in 'n pos wat ewe pretensieus as toerisme en bemarkingsbeampte geadverteer is. Dit het gewerk. Die optimistiese aansoekers het met die regte grade en papiere gereageer. Natalie se CV was nie die mees indrukwekkende nie, maar wat die deurslag gegee het, was die feit dat sy nie soos die meeste ander hakskene gewys het toe die kwessie van besoldiging ter sprake gekom het nie. Die salaris is regtig nie wat mense sou beskryf as mededingend nie. Maar Natalie bring haar kant. Dit het sy al binne die eerste week op Verdwaal gewys, toe die besprekings sommer hier in die warmste maand van die jaar toegeneem het. My naam is Natalie, het sy hulle gou reggehelp, toe iemand haar Natalie genoem het. Die A's is A's, nie S nie. Dit is hoe haar pa en ma haar jare gelede laat doop het, en dit is wie sy is. Typies vroumens, het hy gedink. Hy gee nie 'n watse mom om hoe mense sy naam uitspreek nie. Derek of Derek, soos wat die mense altyd na sy vernoem oupa verwys het nie. Natalie is besonder mooi met haar skouerlengte donker hare en groenblou oë. 'N baie besonderse kleur wat hom laat dink aan die diep see op 'n helder sonskyn dag. Hy hou van vroue van sy eie ouderdom en dit is sy toevallig. Volwasse, met sulke sexy karakterlyntjies om die oë en mond. Die probleem met Natalie is dat hy al met die eerste onderhoud besef het dat sy eintlik te mooi is om goed te wees vir 'n enkelloper soos hy en 'n werksituasie wat slegs uit 'n paar personeellede bestaan. Maar hy het nie die hart gehad om die ander se keuse om haar aan te stel te veto nie, al kon hy. Daarom het hy maar besluit om nie vir nonsens te soek nie. Hy bly liefs uit haar pad, tensy dit absoluut van hom vereis word om in haar teenwoordigheid te wees. Gedurende Desember was dit maklik. Hy was vir 2 weke voor Kersfees met sy kinders by die see. Daar het hy 'n ander belangrike besluit geneem. Hy vat nooit weer sy 20-jarige meisiekind strand toe nie. Hy wou net heeltyd klere aan haar lyfie trek. Van die manne wat staar, het hy lus gehad om te gaan voeter. Maar dit was goed om tyd saam met haar en sy seun deur te bring. Nou is hy vars en uitgerus en reg vir werk.
Behalwe dat vennoot Marius sommer nou met sy eerste stapgroep vir moeilikheid gemaak het. Dit was Marius se idee, noem het liever 'n opdrag, dat Derek vir Natalie vandag saambring om so iets van die bos ook te beleef. Sy kan glo nie die stap ekskursies verkoop as sy dit nie eerstehands self meegemaak het nie. Derek neem 'n sluk uit sy waterbottel en hang dit terug aan sy gordel. Al het hy sy oë absoluut belet om dit te doen, dwaal dit alweer in Natalie se rigting. Hy onthou dat daar op haar CV geskryf staan dat sy seun het. Niks oor sy ouderdom of waar hy homself bevind nie. Dit beteken waarskynlik dat die mannetjie al op sy eie voete staan. Hy kan haar seker eendag vra, maar nee, hy wil nie regtig uitvind nie. Hy is nie in die minste van plan om sy lewe so te kompliseer dat dit vir hom belangrik genoeg sal raak om uit te vind nie. Hy gaan beslis nie meer by haar betrokke raak as wat absoluut van hom as kollega vereis word nie. Natalie sit half een kant, bene opgetrek en vingerpunte in mekaar gestrengel net onder die buig van haar knieë. As sy so deur in die bos staar, wonder Derek vir 'n kort oomblik waaraan sy dink. Slegs 'n 50 sent vir jou gedagtes, waaroor hy nie langer as 'n sekonde gaan wonder nie. Op daardie oomblik draai Natalie om en betrap sy blik op haar. Haar skouers roer ongemaklik en sy draai haar rug half effens op hom, voordat sy 'n boksie sap uit haar rugsak haal. Met hande wat effens bewe, druk sy die strooitjie by sy gemerkte plekkie in. Hy hoop nie dat sy ongemaklik voel omdat sy die idee gekry het dat hy staar nie, want dit was nie doelbewus nie. Hy sal ook nie weer nie. As gesworre alleen een leenloper, is enige gedagtes wat langer as 5 minute aan 'n vrou gespandeer word, heeltemal te lank, hopeloos te lank. Hy is hier om te werk, om vir sy stappers maksimum kwaliteit bostyd te gee en dit is waar sy aandag nou moet wees. Derek wink sy as student Isaac nader en saam begin hulle rondkyk. Hulle wil graag verdwaal sy trobeleus vir die groep wys. Daarom het hulle 'n roete gekies waar die groot katte gereeld gesien en gehoor word. En daar is dit ook so. Leeuspore in die wildspaadjie wat na die watergat lei. Vars getrap bo oor alle ander spore. Hulle wink die groep nader, beduie na die spore op die grond en wys dat almal doodstil moet wees. Natalie lyk net so opgewonde soos die res van die groep. Sy sluk die laaste bietjie vrugtesap en bere die leë boksie in haar rugsakkie. Daarna lyk sy vir Derek soos 'n fyn ballerinaatjie, wanneer sy op die punte van haar tekkie staan en trippel. Oulik man, De Vos, hy beter vir homself 'n vingerlig, van wanneer af raak sy hartklop onreëlmatig deur bloot na 'n vrou te kyk? Wel, 2 maande gelede al, moes hy seker aan homself herken. Maar die nugter, Derek, waarskei, dat het eintlik die vars leeuspore is, wat veroorsaak dat sy hart vinniger klop en die oormaat bloot 'n effense suis geluid na sy ore stuur. Adrenalien en die wete dat al is die raakloop van hierdie groot katte in die bos, hoe opwindend die groep se veiligheid sy verantwoordelikheid en syne alleen is. Leeus, die Simpson-groep, 1 ouer manaar, 2 jonger, byna volwasse mannetjies, 3 wyfies en 3 welpies, ongeveer 5 maande oud, bevestig Isaac in 'n fluisterstem. Hy wys van die grond af hoe hoog die kleintjies is. Opvallend hoe almal skielik nader aan mekaar staan. 1 misstap en selfs die mens kan 'n prooi dier word, al is die tweebeen spesie die sogenaamde kroon van die skepping. Ons kan nie lank vertoef nie, selfs al kry ons die leeus. Dit lyk na reën en dan gaan dit vroeg donker word. Derek wys na sy horlosie en op na die wolke. Gereed? Kroopkoppe wat op en af knik. Hier gaan ons. Met 2 vingers bedui hy dat die groep se oë wawyd oop moet wees en hulle monde bot toe. Die persoon wat die leeutrop eerste gewaar moet kalm bly en aan die een naaste aan hom raak, nie 'n woord nie. Enige mensgeluid of vreemde beweging sal maak dat die trop laat spander of op hulle afstorm. Wanneer die watergat voor hulle opdoem,
is daar echter geen dere in sig nie. En Derek beduie vir hulle om agter die bossies af te sak en doodstil te wag en te luister. As leeus nie besig is om te jag nie, kommunikeer hulle dikwels luidruchtig onder mekaar, te voet. In die veld hoor mense hulle lang voordat jy hulle sien. As hulle jou eerste sien, is die normale gedrag om laag af te sak en weg te sluip van die regop gestaltes van die mense. Vooral die leeus op die plase buiten die kreerwildtuin, waar die mense nog met jag associeer, is baie skugter. Miskien het hulle dit reeds gedoen, pad gegee. Behalwe vir die borrelende roep van die vleilorie, is die bos rondom hulle onheilspellend stil. Natalie sit reg langs Derek en die keer betrap hy haar oë op hom. Die glimlag wat haar gesig verhelder, stuur sy hart alweer op 'n vreemde driegang trippel, wat sy asem 'n oomblik wegslaan. As 'n man elke dag van sy lewe in sulke mooi oë kan kyk, hoef hy nooit weer na enige ander vrou te kyk nie. Nie dat hy vrou soek nie, glad nie, dankie. Derek haal diep asem, glimlag terug en gebruik die verskoning dat hy moet verspied om dadelik weer weg te kyk. Sy lyf bly bewus van 'n skouertjie wat aan sy arm raak. Is daar minder suurstof in die lug as dit so bewolk is? Moet wees, sy longe smag skielik na meer. Minute tik verby en net toe Derek besluit dat dit tyd is om die groep terug te neem na die Land Rover toe. Hoor hulle skielik duidelik hoe swaar gewigte die bosse breek. Alle oë is op hom en hy sit sy vinger voor sy mond. Hulle moet doodstil wag om te sien watter verrassing die bos gaan uitspoeg. Renosters, twee pragtige diere. Nee, drie. Shaka en sy vrou Kosbaar en hulle nuwe kleintjie. Vir die eerste keer sien Derek dat die koei intussen haar kalfie afgelaai het. Fantasties! Sy hart klop weer vinniger, maar die keer is het van bly wees. 'N Kersgeskenk vir Verdwaal, hy prevel sag. Sy naam sal beslis geskenk wees. Die renoster gesin huiwer oomblik aan die soem van die bos, voordat hulle na die water stap. Die bil lig sy kop, snuif die lug en loer langs sy horing verby, terwyl die koei dorstig begin suip. Dit is die kleinste renosterkalfie wat Derek nog gesien het. Saam met sy groep vergaap hy hom aan die bedrywige nuweling, vergaap hom nog meer aan die openlike bewondering op Natalie se gesig. Aandag op die toneel voor jou, Derek, nie die prentjie langs jou nie. Om een of ander rede bly die renosterbil onrustig. Hoekom? Sy kop draai aanhoudend wind op. Dit is waarskynlik waar die leeus is, fluister Isak. Hoop nie, hulle het 'n oog op die kalf nie. Ag, hulle sal hom nie sommer by sy ma afvat nie, troos Derek wanneer Natalie pering oog in sy gesig opkyk. Hy voel lus en sit sy arm broederlik om haar, kry 'n rare en onverklaarbare behoefte om haar te verseker dat die natuur vir sy klein goed sorg en dat alles in die wêreld reg en onder beheer is. Sy moenie bekommerd wees nie. Broederlikse gwar. Hy is besig om mal te word. Sodra hulle terug is in die kamp, sal hy haar vir die volgende 3 weke vermy om homself reg te ruk. Een van die ouens in die groep neem die renosters met 'n videokameretjie af. 2 ander korrel met stilkameras. Hy wys 5 minute. Die Land Rover staan minstens 0.5 km van hier af geparkeer. Soos wat die wolke nou lyk, gaan hulle heel waarskynlik in die reën terugstap. Maar dan gebeur die ondenkbare. 'N Nagmerrie, daar reg voor hulle oë, uit die rigting van waar hulle die leeus verwag, staan 5 mensfigure uit die gras en bossies op. Een bring 'n geweer na sy skouer toe en al draai die renosterbril snorkend om en probeer wegkom, klap die skote soos 'n klein oorlog rondom en in hom. Die groot dier tol in die ronde, voordat hy wit oog van vrees en pyn in mekaar sak en genadiglik sterf. Stroopers huiwer nie om die horings te oes van lewendige, erg beseerde of tydelik verlamde diere nie.
takke wat in verskillende rigtings breek en kraak, vertel 'n story van 'n koei en kalf wat paniek bevange uit mekaar spat. Wanneer die manne met pangas en byle nader draf om te begin kap, kom Derek tot verhaal. Hy sal iets moet doen, maar sy nommer 1 prioriteit is om die toeriste hier weg te kry, veilig en ongemerk. Isak vat die groep terug na die Land Rover toe, fluister hy dringend. Laat kom Marius en die polisie. Ek wag hier. Nee, vorm Natalie se mond en sy skud haar kop van kant tot kant. Gaan! Derek bring die swaar jaggeweer na sy skouer toe en rig dit op die stroopers om dekking te verskaf. Gelukkig is die spul so besig met hulle buit, dat die stappers waarskynlik ongesiens sal kan wegkom. Kom, probeer Isak om die toeriste tot aksie te dwing. Maar asof dit wat hulle gesien het nie reeds erg genoeg was nie, loop dinge verder verkeerd. Die een Duitse dame spring op en storm hysteries op die stroopers af. Monsters, skree die rou klanke uit haar liggaam. Chaos, pandemonium, terwyl haar man haar inhardloop en plat trek, word vervolg.